Hallo, my naam is Cassie Stouer. En ek is Chris Rigter. Ons is matriek hierdie jaar. En ons woon by die Albertsville Kinderhuis in Nelstroom. Dit is vir my belangrik om my matriekafskeid by te woon sodat ek kwaliteit tyd saam met my vriende kan hê en dis 'n afsluiting van 12 jaar se skoolloopbaan. Dit is vir my belangrik om my matriekafskeid aand by te woon omdat dit 'n afsluiting is van 12 jaar se skool. My rok moet so 'n bietjie styf wees bo en dan van onder af dan verder los gaan en ek wil kyk of ek dalk 'n lilac kleur kan kry vir ons. Ek is 'n basiese man. Ek sal met 'n swart of 'n wit pak gaan met 'n das wat by haar op was. Ek wil voel asof alles so stilstand kom en net al die mooi herinneringe inneem. Ek sien die meeste uit vir die karre, die dans en die lekker tyd, die laaste lekker tye saam met my vriende. Kom ons help om hierdie matriekafskeid droom te verander in 'n herinnering wat vir altyd sal voortleef. Kom ons wys vir hierdie matrikulante dat towerkrag werklik is. Dit leef in mense wat omgee.